Hierdie is die heel laaste video oor sigwoorde. Dit is nommer 6. As jy een van die vorige video's gemis het, gaan loer gerus op my kanaal. Dit sal jou baie help om te besef wat is sigwoorde nou eintlik en hoe kan sigwoorde my help om te lees. Sigwoorde help my tot om 'n storie te lees. Een oggend, terwyl ek nog te heerlik slaap, maak die wekker my waawyd wakker. Ek spring op en besef dat dit 'n splinternuwe dag is en elke dag is net genade. Ek trek vinnig my klere aan en stoot die deur oop sodat ek uit kan gaan. Daar op die plaas is 'n ewige geraas, maar ek wou mos die stadslewe prysgee. Miskien is dit tog beter. Die stad is so duur en soms is die mense veels te hoogmoedig. Kom ons plaas gou al die sigwoorde op hulle regte plekke. Dan lees ons hulle. Wekker, wakker, genade, trek, stoot, deur, sodat, prysgee, duur, hoogmoedig. Stop die video en lees nou hierdie paragraaf op jou eie hardop. Ek spring op die trekker en voel so gelukkig. 'n Hele dag se werk lê nog vir my voor. Die lande is bruin van al die stof. Terwyl ek nog so lekker trekker ry, sien ek 'n volstruis hardloop verby. My brein het amper gevries. So groot het ek lanklaas geskrik. Ek het my gelukkig nie te veel daaraan gesteer nie. En die werk duur tot laat middag voort. Kom ons sit die sigwoorde op die regte plekke. Trekker, gelukkig, bruin, trekker, volstruis, brein, gelukkig, gestuur, duur. Jy kan mos nou al op jou eie paragrawe lees. Laatmiddag gaan sit ek op die stoep met 'n kat op my skoot. Die volgende oomblik kom die hele katfamilie. Nou sit daar 8 katte in 'n ry. Ek stoot hulle liewers weg, want so 'n klompie bymekaar is gans te katterig. Ek moet maar aanneem, hier op die plaas is die katte baas. Ek besef ek het so baie gedoen vandag en dit is tyd vir rus. Ek sit agteroor met 'n suigstokkie in my mond en droom oor die volgende dag se wekker wat my wakker gaan maak vir nog 'n lekker dag op die trekker. Plaas gou die sigwoorde op die regte plekke. Dis sy. Nou kan jy hierdie paragraaf hardop op jou eie lees. Jy weet nou van sigwoorde. Maar voordat jy sigwoorde tackle, moet jy weet uit watter klanke bestaan die sigwoord? Wat is die sigwoord se betekenis? Hoe kan jy hom gebruik? Want sigwoorde Is eintlik maar op die ou eind alle woorde. Ek hoop jy geniet dit om te lees. Lees is pret. Dit bemagtig jou om enige iets te weet. Jy kan al jou skoolwerk lees, van wiskunde tot gedigte.